goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons sien hoe groet Jakob en Laban mekaar na jare se saamleef. Jakob getrou met Laban se dogters en kinders, kleinkinders en vee en diere en werk, besigheid, kontrakte, alles saam gedoen en nou is Jakob op pad terug na sy eie familie toe. Kyk hierdie mooie woorde, hoe gaan hulle uit mekaar uit? Genesis 31:52 sê, ek mag nooit by hierdie klipstapel verbystap om jou te gaan seermaak nie, en jy mag dit ook nie doen nie. Jakob mag die God van ons vaders by ons wees. Daar was 'n klipstapel, jy sal onthou, ons het daar gepraat, Mispa, wat gesê het, ek is lief vir jou en jy is lief vir my en ons gaan uit mekaar uit, maar God bly in die middel van ons. En nou is hierdie laaste woorde, jy mag nooit verby die klipstapel kom om my te kom seermaak nie, en ek mag nooit hier verby gaan om jou te gaan seermaak nie. Hierdie is vir my 'n prentjie van die kruis. Die kruis is in die middel van alle Christelike verhoudings. En die kruis sê, jy mag nooit verby hierdie kruis gaan om iets aan jou broer te doen, of iets aan jou sister te doen. Of maak jy saak weet wat aan wie gedoen, of foute gemaak, of seer, of te nagekom bedrieg, hierdie hele Jakob Laban story. Iewers moet ons vir mekaar sê, ek sal nooit verby, of deur die kruis, nog jou kan seer maak nie. Hoekom? Want die kruis vat al my sonde. Die kruis vat al jou sonde. En weens die kruis, vergewe Christene mekaar. Hierdie klipstapel, ek sal nie verby gaan nie, dis letterlik asof jy moet deur die kruis gaan, en sê die kruis vergewe nie jou sonde nie. Die kruis het nie die krag om jou nie te maak, vry te maak. Die kruis het nie die krag om jou vry te skel nie. Ek kom, en ek gaan jou nog seer maak. Dis kan nie, jy kan nie deur die kruis gaan nie. En hierdie woorde is so mooi, en eintlik great preek vir paasfees en al die tye, om net te besef, die kruis staan in die middel van alle Christelike verhoudings. As jy deur die kruis kan gaan, en iemand nog beskuldig, as jy nadat iemand deur die bloed van Jesus gewas is, nog dink jy die reg om iemand te na te kom, iemand seer te maak, omdat jy is groter as Jesus, jy is groter as die kruis, sterkte. Die kruis is tussen my en jou en tussen almal van ons, en die kruis dwing ons om in vrede en liefde en genade met mekaar te werk. Dink hieroor, bid hieroor in jou eie lewe, waar is jy kwaad vir mense, rasse, die land, al hierdie omstandighede en waarmee ons moet deel. Die kruis bly in die middel van my en jou redding en my en jou lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om altyd na die kruis te kyk en hierdie besluit te neem, ek kan nie deur die kruis gaan, ek kan nie verby die kruis gaan en iemand te nakom nie. Here, dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Here, help ons om die kruis voor oë te hou, elke dag van ons lewe. Wanneer ons met mense werk, wanneer ons konflik hanteer, moeilike goed, die land, omstandighede, die werkloosheid, armoede, wanneer ons deur al hierdie goed moet werk, laat ons die kruis altyd in die middel sal hou. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Onthou, ek wil jou nooi, môre weer ons eredienste, kyk het saam, al die platforms op ons app en al die plekke, geniet het saam. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenkingtyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n R10 bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede. Geniet hierdie uitsending.